Welkom by die luistermeditasies tydens Pase. Vandag is Dinsdag, 27 Mei, en die skrifgedeelte waarby ons vertoef is Psalm 67 in die 1983 vertaling. Hierdie is 'n tyd van stilte, refleksie en gebed. 'n Tyd waar ons opnuut ons harte en ons gedagtes na die Here draai. En ek nooi jou uit om presies dit te doen. Gee die dinge wat jou hart en gedagtes besig hou in gebed aan God oor. Steek gerus 'n kers aan. Haal 'n paar keer diep asem. En vra die Gees om jou in God se woord en in die tyd van gebed te ontmoet. Connie de Villiers se gebed van 'n reisiger word ook ons gebed vandag. Sny vir my, o Heer, 'n wandelstok of 2 uit die woud by Tsitsikamma en loop dan met my mee oor die vlaktes van die Groot Karoo, oor die berge van Natal, langs die kus af tot by Vleesbaai, tot by die groen van Riversdal. Brand die hemel van die Vrystaat in my hart se dagboek in. Laat my nooit die lig vergeet nie, wat aan die horison begin. En Heer, is dit dieselfde son wat by my reis se einde skyn? Behou mens steeds die reuk van reën, as jou geheue dalk sou kwyn? Want ek vrees mos nie die vreemde nie, selfs die afstand laat my koud. By U is daar geen leemte nie, U bly steeds my behoud. Al reis ek oor die 7 see, skuif kontinente stil verby, sal ek my voetval op U rig, my in die reis verbly. Maar ek vrees tog wel die eensaamheid, ek skrik die groot alleen. Dis dan wanneer U my moet dra, want ek weet ek gaan daarheen. Laat die sterre my kompas wees, en U steeds my ware noord. Lei elke voetstap van my reis, o Heer, want dit is soos dit hoort. Amen. Psalm 67. Vir die koorleier met snare spel, 'n psalm, 'n lied. Mag God ons genadig wees en ons seën, mag hy tot ons redding verskyn, Sela, sodat sy dade oor die wêreld heen bekend mag word, sy reddende krag onder alle nasies. Mag die volke U loof, o God, mag al die volke U loof, mag die nasies bly wees in jubel, omdat U hulle regverdig regeer en hulle op die aarde lei, Sela. Mag die volke U loof, o God, mag al die volke U loof. Die land het sy oes gelewer. God, het ons geseën. God het ons geseën. Die mense op die hele aarde moet hom eer. Mag God ons genadig wees en seën. So begin hierdie kort psalm. Een wat soos 'n gebed is, wat nie net by ons bly nie, maar al hoe verder uitkring oor lande en volke en nasies. Dis 'n seën wat van God afdaal, maar nie bedoel is om net by ons te bly nie. Hierdie seën is 'n stroom, nie 'n dam nie. 'n lig wat skyn sodat ander die pad na God kan vind. Psalm 67 is 'n uitnodiging om anders te dink oor wat seën beteken. Dit gaan nie net oor voorspoed of vrede vir onsself nie. Dit gaan oor die erkenning dat God se genade ons vind, sodat dit deur ons oor kan vloei na ander. Die lof van die volke, die vreugde van die nasies, die oestyd van die aarde. Dit is alles deel van God se groot sirkel van seën. Hierdie is nie net 'n persoonlike gebed nie.
Dis 'n wêreldgebed, 'n lied wat uitbrei van ons tot alle volke, van genade vir my tot vreugde vir alle nasies. God is nie net ons God nie, hy is die regter van die wêreld, die gids van die volke, die vreugde van die aarde. Ek wil jou uitnooi om self na te dink oor seën. Hoe verstaan jy God se seën? As iets wat jy ontvang, maar ook iets wat aangegee en oorgedra kan word na ander. Dink bidtend hieroor na. Ek nooi jou uit om ook jou bewustheid te draai na die dinge wat om jou gebeur. Waar sien jy vandag die vrug van God se seën, van God se teenwoordigheid op aarde? In die natuur, in mense, in gemeenskappe. Dink ook bidtend hieroor na en maak dalk selfs 'n aantekening of twee. In die lig van hierdie psalm, wat vir ons baie spesifiek iets oor God se seën sê, wil ek jou uitnooi om ook te dink hoe daardie seën deur jou kan funksioneer. Wat vra Psalm 67 van jou in jou verhouding met mense, nie net binne jou onmiddellike kring nie, maar ook daar buite? Praat gerus met God in gebed hieroor.
Kom ons bid saam. Here God, mag U ons genadig wees en ons seën. Mag U aangesig oor ons skyn, sodat U lig nie net ons pad verhelder nie, maar ook die paaie van die rondom ons. Here, mag U seën oor ons rus, nie om ons af te sonder nie, maar om ons te stuur, as draers van hoop, bewerkers van vrede, en getuies van God se liefde vir almal om ons. Here, mag die nasies U ken, die aarde U eer, en mag ons lewens 'n kanaal wees, waarlangs U genade oorloop, na 'n wêreld wat dors is na geregtigheid en vreugde. Amen.